Goeiemôre geliefdes. Welkom by ons Drie-eenheid Sondag. Dis die eerste Sondag na Pinkster. Reg oor die wêreld is daar kerke wat vandag praat en herinner word aan die God wat ons aanbid, die Drie-eenheid. Dis ook die begin van koninkrykstyd waar ons 'n tyd binne gaan wat hou tot by Advent, tot by Kerstyd, waar ons bietjie dink oor wat beteken dit dat Jesus koning is, wat beteken het om 'n burger van die koninkryk van God te wees, wat beteken het om 'n bouer aan die koninkryk van God te wees. So welkom by hierdie seisoen, welkom by hierdie erediens, kom ons raak dan rustig en ons gee geleentheid vir Ansie om vir ons ook dan voort te gaan in gebed. Ons maak ons oë toe, Hemel Vader, Jesus Christus, Heilige Gees, ons aanbid U. Lang gelede, toe mense Jesus met dorings gekroon het, in 'n tyd wat U gesê het, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ons kan vandag vir U as koning kroon in ons lewe, en ons dankie daarvoor. As ons soggens die son sien opkom, vir al hierdie afgelope week, Here, was dit so goed om U goedheid te sien. Die sterre aan die hemel, en kan ons nie anders as om te sê, Here, onse Here, hoe magtig is U naam oor die hele aarde, U wat luister, bo die hemelruim vestig. Ons dankie, Here, dat U in beheer bly, en dat ons vanmôre met groot dankbaarheid kan sê, dankie, Here, vir hierdie gemeente, vir hierdie kerk, en vir alles wat hier aangaan. En ons wil ook dink aan hulle wat met wie dit nie so goed gaan op die oomblik nie, hulle wat siek is, hulle wat slegte nuus gekry het. En ons weet dat U die koning van alle konings is en altyd so sal wees. Amen. Amen. Baie dankie. Ons begin ons eredienste met 'n aanvangswoord om te sê, ons is op 'n spesiale manier hier teenwoordig. En ek wil julle nooi om saam met my dan te antwoord. En dankie na die verwysing na Psalm 8 ook wat ons vandag gaan lees in die gebed. Hierdie is 'n ander beruiming ook van Psalm 8. En met dit bevestig ons dat ons hier is omdat God hier is. Ons is hier op 'n spesiale manier. Ons is nie 'n boekklub nie. Ons is nie 'n fanklub nie. Ons is hier omdat God ons hier bymekaar bring. So ek gaan lees en julle antwoord dan met die vetgedrukte onderstreepte woorde. Daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer of wilde water weë, geen hemelsfeer in die oneindigheid of oral klink U naam en majesteit. U het o Heer wat troon oor alle dinge, uit kindertaal en mond van suigelinge U mag begrond, sodat die mens moet swyg wat hoog van hart uit wraakbegeerte dreig. Ja, daar is geen land so ver of woes geleë, geen strand o Heer of wilde water weë, geen hemelsweer in die oneindigheid of oral blink U naam en majesteit. Ek wil julle dan groet met hierdie woorde: genade en vrede vir julle van God die Vader wat heers oor die groot heelal. Genade en vrede vir julle van die Seun wat die koning is van alle konings. En genade en vrede vir julle van die Heilige Gees wat van ons, wat ons in alle en in volle waarheid lei. Welkom by Triniteit Sondag. Kom ons raak stil voor ons saam hoor wat die Here vandag vir ons wil sê uit sy woord. Here, maak ons ore oop, maak ons harte oop, maak ons gemoedere rustig, sodat ons met die woorde, die antieke woorde van Psalm 8, saam met generasies gelowiges weer opnuut vir mekaar kom sê wie die Here is, wie die God is wat ons aanbid. Dat ons saam met hierdie, met generasies van gelowiges deur die eeue heen in hierdie Psalm ook weer 'n waarheid kom ontdek wat ons herinner wie ons is.
Mag U Gees ons inspireren met hierdie woorde, om ook anders uit te lopen uit hierdie gebouw uit, as wat ons ingekom het. Amen. Ek wil sommer vir Christine vra, om vir ons vandagse tekstgedeelte te lees. Psalm 8, die 2020 vertaling gaan op die skerms verskyn. Jy is meer as welkom om saam te volg ook in jou eie Bybel. Psalm 8. Here ons Heer, hoe magtig is U naam, oor die hele aarde, U wat U luister, oor die hemelruim vestig. Deur die mond van kleuters en suigelinge het U mag gevestig, vanweë U teenstanders, om vijanden en wraakgieriges stil te maak. Wanneer ek na U hemelruim kyk, die werk van U vingers, die maan en die sterre wat U gevestig het, wat is een mens dan dat U aan hom dink, een mensekind dat U aan hom aandag skenk? U het hom net minder as een hemelse wese gemaak, U het hom met eer en majesteit gekroon, U laat hom heers oor die werk van U hande, U het alles onder sy voete gestel, al die klein vee en beeste, ja, selfs die diere van die veld, die voels van die hemel, en die visse van die see wat verby trek op hulle roetes deur die oseane. Here, ons Heer, hoe magtig is U naam oor die hele aarde. Tot sover. Ek wil julle nooi om gou vir 'n oomblik bewus te raak van waar ons is. Van dit wat ons hier kom doen. En ek wil heel gou om die tafels praat, vir alles wat kinders is. Gesels gou vir 'n oomblik, wat kom doen jy by die kerk? En hierdie is nie 'n dieper vraag nie, hierdie is nie 'n eksistensiële vraag nie. Wat is letterlik die goed wat ons kom doen by die kerk, vir al die goed wat vir jou lekker is? Hoor by die kinders, wat is die goed wat hulle hier kom doen, wat vir hulle lekker is? En as jy dalk die kinders om die tafel het nie, wat maak 'n aanbiddingsruimte vir jou lekker of mooi? Wie van julle, hier is 'n orthodoxe kerk, hulle het 'n klompie meer simboliek, natuurlik die hele gebou geverf met ikone. Wie van julle was dalk al in Europa, by soos die Sistijnse kapel gewees, of ander groot kerke of kathedrale, selfs net in Kaapstadse kathedraal? Wat is dit wat het vir jou uniek maak, mooi maak? Wat is gevoel wek dit by jou op? Wat is die goed wat ons kom doen by die kerk en wat is vir jou lekker? Gesels gou-gou, vinnig. Net daaroor, wat kom doen ons hier so en wat is veel lekker? En hoe kom my by? Ek gaan so 'n bietjie raai wat julle sê om die tafels. Ek neem aan van julle hou van die musiek. Ek neem aan van julle hou van die saamkuier, dalk jy is om die tafels. Dalk is daar van julle wat hou van die kunswerke, dit wat julle sien rondom julle. Dalk is dit hoekom jy so af en toe, as jy in die stad is, na die kathedraal toe gaan, want daar is ons iets van die grootheid van die gebou, skep 'n ander gevoel van verwondering by jou. Gisteraand toe was ons in die sitkamer en vra vir Jack, wat gaan ek môre doen? En hy sê, ek gaan môre kerk toe. En ek vra vir hom, wat gaan ek doen by die kerk? Wat gaan papa doen by die kerk? En hy sê, papa gaan preek. Ek sê, oké, okay, wat gaan ek sê? Hy sê, bla bla bla, Jesus. Hy, bla bla bla, Jesus, is basies maar waar we dit vir hom gaan. Maar hy weet ook, as hy vir oom Wynand sê, oom Wynand is die singoom van die kerk. Ons, dat is goed dat ons kom doen by die kerk, wat vir ons lekker is. En my volgende vraag sou wees, hoekom doen ons hierdie goed by die kerk? Is dit omdat God hier teenwoordig is? Omdat God luister wanneer ons bid? Omdat God hier is wanneer ons sing? Omdat sing iets dalk doen aan ons, dalk emosies wek by ons? Omdat die gebedstyd of stilte tyd die lief en leed vir ons kans gee om iets te deel van ons lewe met ander mense, wat ons nie altyd voor geleentheid kry nie, is dit omdat ons op 'n manier iets van God beleef hier, wat ons net nie op ander plekke kan kry nie. Ek dink, meeste van ons sou sê, want God is hier, nie, daarom doen ons hierdie goed. Daarom preek ons, lees ons uit die Bybel uit, bid ons, sing ons. My volgende vraag sou wees, dink julle God is net hier, in hierdie gebou?
Definitief nie, nee. Melissa het in haar 40 dae reeks, toe sy praat oor die tema van God se pracht, gepraat oor die tabernakel, en die punt van die tabernakel was om hierdie volk wat trek, bewust te maak van een ander realiteit, een groter realiteit. So, as ons gaan kyk na die symboliek van die goeders wat geskep is met wysheid en kundigheid vir die tabernakel en later in die tempel, sien ons dit verwys terug na die skepping toe, na Genesis toe, na die skeppingsverhaal toe. Die tempel, die tabernakel, net soos kerke, net soos ander kathedrale en ruimtes van aanbidding, sy doel is om ons bewust te maak van een groter realiteit, dat God nie net in een gebouw is nie, maar oorals is, dat daar hierdie ander realiteit is, hierdie ander perspektief is waarmee ons lewe. Sy het ook gepraat van hoe die teenwoordigheid van God dan in een wolkkolom of een vierkolom in hierdie tabernakel verskyn het, maar die hele punt was natuurlijk ook dat, en as ons verder sou lees, ons sien dat hierdie selfde wolkkolom en vierkolom gereis het, saam met die Israëlieten, hulle gelei het op hulle pad, koelte gegee het in die dag en lig in die aand. Godse teenwoordigheid was nie net binnen in die tabernakel nie, maar ook buiten, besig om die Israëlieten te lei deur 'n moeilike tyd. Die unieke ding van die testament, van die Oude Testament se God, die God wat ons ontmoet en ontdek in die Oude Testament en van lees in die Nuwe Testament, is dat hierdie 'n onsigbare God is. Dit was 'n baie unieke eienskap van die God van die Israëlite in vergelyking met die ander gode van hulle tyd. Hierdie God wat die Israëlite aanbid het, kon nie vasgevang word met 'n paal, soos Baal, of 'n rots, of 'n standbeeld, of 'n goue kalf nie. Hierdie God was ook nie net staties gewees nie, hy was nie net verbind tot een area gewees nie. Hierdie God het gereis en beweeg saam met hulle. God was nie net in een gebou nie. God was nie net in die tent van ontmoeting nie, maar God was op reis saam met mense. Hy was op reis saam met mense uit slavernij uit, deur die woestyn, na 'n beloofde land toe. En sien ons hoe God betrokke is en teenwoordig is daarna ook. God is definitief in ons mooi geboue, in mooi geboue soos hierdie orthodoxe kerke en die mooiste kathedrale in die wêreld, die lofsentrum en die kusweggebou. God is in ons liedere en ons gebede, in ons saamwees, hopelik in ons preke ook. God is in hierdie goed, maar God is nie net hier nie. En dit is die hele doel van dit wat ons hier doen, is om agter te kom, God is nie net hier nie. God se teenwoordigheid is ook 'n realiteit vir ons van maandag tot saterdag. Wat ons hier binnen doen, is veronderstel om ons te help, om die gesig van Christus te sien in elke vreemdeling wat ons pad kruis. Vooral in die gesig van die geringstes. Dis om achter te kom, God praat nie net hier nie, maar die wêreld is vol brandende bosse, as ons net ooit om het te sien. Dat God fluister, nie net in die stilte tyd, wanneer ons bid hier nie, maar ook wanneer ons by die huis bid. Kommunikeer God met ons. Die eenvoudige simbole van die brood en die wyn herinner ons dat ons die liggaam van Christus is, ook wanneer ons aansit vir ete, waar ook al dit is, veral saam met wie ons is. Melissa het gepraat van hoe die tabernakel, hoe ons geroep is om tabernakel oomblikke te skep. Hoe ons ook wysheid en gawes en talente het en hoe ons dit kan gebruik en moet gebruik om spasies te skep waar ander mense God kan beleef en ervaar. Waar iets van God se koninkryk deurskemer deur dit wat ons doen en dit wat ons sê. En sy het verwys na die hemelvaart ete, ons wynveiling, ons roepingskursus, die atmosfeer wat die gasvry uitspan skep wanneer ons inkom by hierdie gebou, die brood en sop wat ons gedeel het na Pinkster. Maar hier is alles voorbeelde van tabernakelspasies in en rondom kerk, tempel, tabernakel aktiwiteite. Vandag se teks, reg aan die begin van koninkrykstyd, wil vir ons kom sê dat ons dalk 'n groter perspektief moet hê. Net soos ons nie God kan vasvang in woorde en in woordprentjies en in godsbeelde en metafore nie, kan ons ook nie vir God vasvang en vashou en net eis vir kerkgeboue en kerkaktiwiteite nie. God is nie net hier nie, God is oral. Ek lees hierdie week die teoloog Daniel Migliori wat sê dat die skepping is die teater van God se genade en liefde. Die hele skepping
is Godse tempel. Godse naam is machtig oor die hele aarde, hy vestig sy luister oor die hemelruim, daar is nergens waar ons God kan ontsnap nie. Ons kerke en dit wat ons in ons kerke doen is veronderstel om ons daarvan bewust te maak. Net soos hierdie psalm doen, net soos hierdie psalm vir generaties gedoen het. Wanneer ons op Sondag by die deure uitloop, moet ons weet dat die belangrikheid van dit wat ons hier binnen gedoen het, lê in hoe ons nou die wêreld buite hierdie gebou, buite hierdie erediensttyd sien. Ons kom nie net uit 'n goddelose, vuil, besmette wêreld en kom kruip hier in die kerk weg, saam met ander heiliges, en om 'n bietjie energie of asem te skep, of ons tank vol te maak vir die big bad world daar buite nie. Natuurlik kom ons, ons kom al lig hierso vir 'n wêreld wat donker is, ons kom al speserye hier vir 'n wêreld wat smaakloos is en drade daarin, maar ons is ook hierso om ons ore en ons oë en ons beursies en ons loopbane en ons hande te kalibreer, sodat ons sien God is buite hierdie erediensttyd, buite die lofsentrum besig om te beweeg. 'N lewende God besig om mense te ontmoet, besig om herstel te bring, besig om genesing te bring, besig om versoening te bring. Dis besig om te gebeur reg rondom ons. Hier kom stel ons oë in sodat ons dit kan sien. Hier kom ons om onsself bereid te verklaar sodat ons daaraan kan deelneem. God wil met ons praat Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en Sondagmiddag wanneer ons saam kuier met familie. Hierdie bewegende liggaam van Christus, hierdie God, is betrokke en roep ons, en is besig, nie net nou nie, maar ook so net na 11, tot volgende week, orals. Orals sien ons die glorie van Godse majesteit, orals sien ons sy vingerafdrukke. Hierdie psalm lees ons 'n interessante tema raak, wat ek dink vir ons twee goed gaan sê. Eerstens, God is nie net die skepper van hierdie tempel, die argitek, en sit nou terug, en geef ons opdragte om uit te voer in die tempel, en is kwaad as ons dit nie doen nie, of opmors in die tempel nie, nee. Hierdie God is teenwoordig binne in hierdie tempel, binne in hierdie skepping. God gee om oor dit wat gebeur binne in hierdie skepping. God gee om oor dit wat gebeur met mense binne in hierdie skepping, binne in hierdie tempel. Ons sien hierdie tema reg deur die boek van die Bybel. Van die eerste boek af tot by die laaste ene. In die eerste ene sien ons hoe die Gees, hoe God wandel saam in die tuin, omdat hy gemeenskap wil hê met die mens. Hy wil praat met mense, hy wil saam met hulle wees. God is nie net geskep en onttrek nie, God is daar. Dan sien ons hoe God 'n mens roep, Abraham, en hom seën en deur hom word almal van ons geseën, lees ons later in die Nuwe Testament, hoe God trek saam met mense in 'n woestyn, hulle lei deur 'n wolkkolom en 'n vuurkolom, hoe God namens mense oorwinnings behaal, want God gee blykbaar om wat gebeur met mense in hierdie skepping, hoe hierdie God mens word, gebore uit die maagd Maria. Ons sien dit met die uitstorting van die Pinkster, wat ons nou net gevier het. Hierdie God is die skepper God, maar soveel meer as net dit. Ons aanbid God, wat 3-in-1 is. Die tweede ding wat ons in hierdie psalm raak lees, of wat ek dink hierdie tema vir ons beteken, is God vestig Godse mag deur monde van kleuters en suigelinge. Die manier waarop God betrokke is in hierdie wêreld, sy mag betoon, sy mag vestig, is baie keer blykbaar op maniere wat ons wil ignoreer, soos dit wat suigelinge en kinders sê. Hierdie teks praat van Godse mag uit die monde van kinders, van kleuters, suigelinge, wat vyande en wrakgieriges stil maak. Reg deur die Bybel lees ons hoe God onbelangrike, skandelike, ignoreerbare goed gebruik om mooi goed te laat gebeur. Die roeping van Abraham, wat nie uitgestaan het op enig van 'n manier nie, hy was nie groter of langer of mooier of beter as enigiemand anders nie, net uit genade uit kies God iemand. 'N Klompie slawe in Egipte, wat geen politieke mag of militêre mag het nie, word bevry van hulle onderdrukker, word bevry uit Egipte uit. Ons sien hoe die geboorte van 'n babietjie in Bethlehem die owerhede so bang maak, dat hulle die massamoord van alle seentjies onder 2 uitvoer. Ons sien hoe daar vissermanne en tollenaars en moordenaars gebruik word om tabernakelspasies te skep reg oor die wêreld.
en hoe dit verspreid deur eeuwe tot hier in die suidpunt van Afrika. Ons onthou dat het nie net die geboorte is van Jesus, wat die owerhede op hulle senuwees gemaakt het, en sy nederige boodskap van die koninkryk van God aan gewone mense, vooral mense wat uitgestoot word, mense met reputaties, wat in die middel van die dag moet gaan waterhaal, want sy is nie welkom, of sy voel ongemakkelijk in haar dorp, mense wat niemand aan wil raak die melaats is, Jesus' koninkryk, sy boodskap van die koninkryk van God, intimideer die geloofsleiers, die geloofsowerhede, later die regeringsowerhede, so dat hulle om aan 'n kruis vastslaan. Hierdie Jesus, wat ons as koning kroon, word gekroon met 'n doringkroon. Hy word opgehef vir die wêreld om te kan sien, ons maak 'n groot ophef van hom, maar dit is terwyl hy hang aan 'n kruis. Sy inhuldiging gaan gepaard met belediging en 'n gespoeg. Dit lyk nie soos die koningin se jubileefees nie. Dis deur skandelike stories wat ons dalk wil ignoreer eerder, deur mense wat ons dalk eerder wil ignoreer, dat God sy mag vestig, dat God heers in hierdie wêreld. Deur hierdie eenvoudige skandelike dade kom red God die mens, openbaar God die lig in die wêreld, word Jesus as koning gekroon. God vestig sy mag dikwels deur onbelangrike, selfs skandelike dade en mense. En wie verjaag die duister, wie vestig hierdie mag in die gesig van vyande en wraakgieriges? Sygelinge en kinders. Dit is interessant, in Matteus 21 is daar hierdie verhaal waar Jesus die tempel gaan omkeer, en julle onthou daai story, Jesus is ontsteld, want die huis van aanbidding, die huis van my vader, het julle in 'n rowersnes verander. En dan staan daar van vers 14 af, blindes en verlamdes het daar op die tempelterrein na hom toe gekom, en hy het hulle gesond gemaak. Toe die leierpriesters en skrifkenners die wonderbaarlike dinge sien wat hy doen, en ook die kinders wat op die tempelterrein uitroep, Hosanna vir die seun van David, was hulle verontwaardig, en het hulle vir hom gesê, hoor jy wat hierdie kinders sê? Maar Jesus antwoord hulle met die woorde van Psalm 8. Ja, het julle nog nie gelees nie, uit die mond van kleuters en sygelinge het u lof vir u laat opklink. Dis die kinders, nie die skrifkenners nie, wat sien wat hier besig is om te gebeur. Wat sien wie Jesus regtig is. God vestig sy mag op maniere wat ons dalk wil ignoreer, wat ons nie dink moontlik is. As jy in hierdie episode daar was, en jy het hierdie goed sien gebeur, en jy het die kinders stil gemaak, sodat jy na die skrifkenners, na die dominees kan luister, het jy gemis wat aangaan. Het jy gemis waaroor dit eintlik gaan nie so. God is nie net die God van die tempel en die kerk en die tabernakel en die hele skepping is God se tempel. En dis nie net dominees en sendelinge en jeugwerkers wat diens doen hier nie. Dis sygelinge en kleuters ook. Dis jy en ek ook. Dis ons met ons gawes en ons talente, met ons beroepe, maar ook met ons tekortkominge, ons sondes, ons verslawings, ons foute, ons gebroke verhoudings, ons reputasies. As die kruis van Jesus vir ons, wel die kruis van Jesus leer ons 'n klomp goed, maar een van dit is, dat daar niks te aaklig, te afskuwelik, te sleg is, te verwronge is, waar het God nie iets moois kan doen nie. Daar is altyd 'n opstanding Sondag, na Goeie Vrydag. Ek het oorspronklik gedink om te sê, jy weet, bring dit wat jy is en wie en dit wat jy het. Maak jy saak hoe stikkend en gebreek en aaklag dit is nie. Bring dit, God kan versoening bring daarmee, God kan tabernakelspasie skep daarmee. Nie net vir jou nie, maar vir mense rondom jou ook, maar dalk wil ons eerder sê, gaan uit hierdie gebou uit die, buite die gemeente en gemeenteaktiwiteite en gaan skep hierdie spasies daar. Vat dit wat jy is en dit wat jy het, maak jy saak hoe stikkend en skaam jy daaroor is nie, God kan iets moois daarmee maak, God kan nie net vir jou genesing en versoening bring nie, maar vir die mense rondom jou ook. Daar is die laaste ding wat ons ook moet raak lees in hierdie tekstgedeelte, is die manier waarop God heers in hierdie wêreld. God laat ons heers, die mens, ons het dit in die gebed gehoor, ons het dit in ons voorsang, in ons aanvangswoord gehoor, maar God geef ons 'n spesiale plek in hierdie skepping, 'n spesiale verantwoordelikheid ook. God skep ons in sy beeld en laat ons toe om te heers. God is nie net
ten woordag as 'n God self, wat saam met mense loop en mense inspireer en mense visioene gee nie. God is nie net ten woordag as die God wat mens word in en deur Jesus Christus nie, maar God is ook ten woordag deur my en jou wat geskep is as God se verteenwoordigers in die beeld van God. As die hele skepping God se tempel is, dan is elkeen van ons geskep na die beeld van God, priesters, geroep om tempeldienst te doen, daar waar ons is, met dit wat ons het. Niemand van ons is uitgesluit van hierdie werk of hierdie roeping nie. Ek en jy is elkeen geroep om tabernakelspasies te skep, waar mense iets van die lewende, bewegende, versoenende, helende, genesende God kan beleef. En dit kan nie net vir 'n uur op 'n Sondag wees nie. Dit kan nie net in hierdie gebou plaasvind of deur die aktiwiteite wat ons as 'n gemeente het nie. Dit is groter as dit. Nie net lees ons in die Ou Testament van hierdie unieke verskynsel van 'n onsigbare God nie, maar en net 'n kantantekening in die Nuwe Testament tye is die Christene, aangekla dat hulle ateïste is, juis omdat niemand hulle God kon sien nie. Maar daar is meer as dit ook. Hierdie God het 'n huis waar het aanbid word, ons sien dit in hierdie episode van die tempelreiniging. Hierdie is die huis van aanbidding, die huis van my vader, sê Jesus. En dan sê Jesus, maar ek is nou die tempel. Jesus' lichaam raak dan die tempel. Nou is dit nie meer 'n gebou nie, wat op een plek is nie. Nou is dit 'n lichaam wat besig is om te beweeg, wat uithang saam met die verstotelinge, die Samaritane, die mense met reputasies, die sondaars, die tollenaars, wat gaan uithang en moeite maak om te vat aan die mense met wie jy nie moet vat nie, die wat bedel, die wat verlam is, die wat melaats is. Hierdie tempel bring nou genesing en beweeg rond, en dan raak het nog beter of moeiliker, jy sien, want dan vaar Jesus op na die hemel, en dan is die tempel nie meer net een lichaam, wat op een plek, een mens op 'n slag sou kon genees nie, maar nou is dit ek en jy, nou is ons die lichaam van Christus, met Jesus die hoof. Die tempel is nou blykbaar meer as een lichaam. Dit is 'n splinternuwe liedjie, ek weet nie of jy het al gehoor het nie, maar het gaan so iets, weet jy nie, jy is 'n tempel. Ons sing het al van kleins af, dis die realiteit, hierdie ding is baie groter as ons geboue, ons strukture. In die gereformeerde kerk, soos ons in, glo ons vas en hou ons vas en doen ons baie daar, maak ons baie van die roeping wat elke gelowige het, as priester, profeet en koning. Saam en deur Jesus is ek en jy, allemaal van ons gesalf, as priesters, profete en konings. Om deel te wees van die lichaam van Christus, deel van hierdie bewegende lewende tempel, waar die teenwoordigheid van God oorals wys, spasies maak, waar mense dit kan beleef, beteken dat ons optree ook soos profete, soos Jesus gedoen het. Dat ons ook die stem is vir die wat nie stemme het nie. Beskerm die wat nie hulle self kan beskerm nie, nie net mens nie, maar die diere, die visse in die see, die plante ook. Dit beteken dat ons die owerhede, die regeringsowerhede en die geloofsowerhede sal ontstel wanneer dit lyk of hulle vergeet het waaroor dit gaan en wie in beheer is en wie die hoof van die kerk is. Jy is ook gesalf as 'n priester, as iemand wat intree vir mense, iemand wat jou tyd en jou lewe en jou geld en jou talente en jou hulpbronne en jou huis en jou besittings oopmaak sodat ander mense iets van God kan beleef. En ek moet sê, ek dink dit is die unieke ding wat die kerk het om die wêreld te bied in hierdie tye waarin ons lewe. Dis nie ons musiek nie, dis nie die feit dat iemand sit en praat of staan en praat nie, dis nie in ons stilte tyd of gebeure nie. Vir baie van hierdie goed gaan jy 'n alternatief kan vind. Maar die bydrae, die gawe wat ons het, is om tabernakelspasies te skep waar mense kan kom sit met hulle skandes en hulle seer en hulle pyn. Dit waaroor hulle nie wil praat nie. Ons het 'n wêreld nodig met 'n klomp mense wat nie net gedryf is deur sukses en groter en beter en vinniger nie. Ons het 'n wêreld nodig van mense wat ruimte skep, van mense kan tuiskom wanneer die wêreld net vir hulle te vinnig beweeg het en hulle voel hulle is iewers agtergelaat. Want jy sien, maak jy saak hoe goed verander nie, hier verkondig ons 'n ewige waarheid. Wanneer dit voel of jy agtergelaat is, en die wêreld net verby jou beweeg het, het ons 'n plek nodig, het ons mense nodig, wat jou herinner dat jy deel is van 'n groot familie, 'n groot huishouding van God.
wanneer jy voel, jy kan nie meer nie, jy het nie meer gebede nie, en, oh, dankie, het ons plekke nodig van stiltes, het ons plekke nodig waar jy kan kom heil wanneer jy nie meer trane het nie, of iemand vir jou heil wanneer jy nie meer trane het nie. Ons het gebede en liedere en formuliere nodig wanneer ons self nie meer woorde het nie. Ons het mense nodig wat vir ons tabernakelspasie skep en het kan nie net vir 'n uur op 'n Sondag wees nie. Bietjie meer as 'n uur. En dan laastens ook, ons word gesalf as konings om te heers soos die koning wat met 'n doringkroon gekroon is. Die een op wie daar gespoeg is, die een wat sy lewe neergelê het sodat ek en jy kan lewe. Die een wat afhanklik is van die Heilige Gees. Die een wat ons vra om ook onsself beskikbaar te stel tot die werke van die Heilige Gees, om ons te inspireer en te lei en te stuur, die regte woorde te gee om op die regte tyd te doen en te sê, ek kan nie net in die erediens wees op 'n Sondag nie. Op hierdie Trendtyd Sondag, wat ook die begin van Koninkrykstyd is, hoop ek, besef jy dalk weer opnuut, iets wat jy al weet, maar jy besef het dalk net weer nie, dat God oral is. Nie net in die kerk nie, nie net besig met kerkdinge nie, maar oral. Op verskillende maniere. Ek hoop dat jy besef dat jy 'n priester is, gesalf in en deur Jesus, om daar waar jy is, tempeldienst te doen, ontmoetingsruimtes te skep vir mense om God te ervaar. Of jy haarkapper is, 'n rekenmeester, 'n onderwyser, of jy telefone antwoord en of jy biere skink, of jy musiek maak, of werkloos is, jy is geroep om 'n tabernakel mens te wees, tabernakel spasies te skep, om 'n oor te wees vir die wat iemand nodig het om te luister, om in te tree vir die wat nie meer woorde het vir hulle seer of hulle pyn of hulle eensaamheid nie, 'n plek te wees waar mense iets van die onvoorwaardelike groot liefde en aanvaarding van God kan beleef, sonder die uitsluiting en seer wat hulle buite die kerk, of dalk in die kerk, by die werkplek, by die skool ervaar. Jy word nie net geroep om hierdie type mens te wees, wat hierdie type ruimtes en spasies skep, verander binne in jou werk, in jou kar en in jou huis nie, maar jy word ook bemagtig deur die Heilige Gees. God is die skepper, Jesus is die koning, en die Gees is in jou. Lewe soos iemand wat net bietjie minder as 'n hemelwese geskep is. Lewe as iemand wat toelaat dat God ook deur jou heers. Heers soos Jesus sou. Doen dit wat jy doen asof God dit en soos God dit sou doen. Wy jouself aan jou geestelike dissiplines, bid gereeld, lees die Bybel, kom gereeld saam met die gemeenskap van gelowiges by mekaar, sodat jy beter ingestel kan wees vir die werk van die Gees. Sodat die Gees se werke makliker deur jou kan vloei. Sodat die Gees jou beter en makliker kan inspireer om God ook buite die kerk, buite kerkaktiwiteite kan sien en kan hoor. Wees iemand wat ook met jou mond, saam met die monde van suiglinge en kinders, die mag van God vestig. Sodat die wêreld weet, sodat die vyande en wraggieriges stilgemaak kan word, die wêreld kan weet, die lig sal nooit deur die duister oorweldig word nie. Liefde sal altyd wen, vergifnis en versoening en herstel is altyd groter as oordeel. Kom ons bid saam. God, ons skepper, die een wat ons in die beeld geskep het as die verteenwoordiger, vergewe ons wanneer ons die rolle wil omruil en dink ons het onsself gemaak vir onsself. Herinner ons weer aan wie ons gemaak is, aan wie ons en wie ons gemaak het. Here, ons Here, Jesus, die koning van alle konings, mag ons u loyale diensknegte wees. Mag ons aan u loyaal wees, daar waar ons besigheid doen, daar waar ons families groot maak en gesond hou. Vergewe ons wanneer ons dink ons moet vir onsself sterf, dat ons genade iewers uit onsself moet kry. Vergewe ons wanneer ons vergeet van die Heilige Gees wat in ons woon, die trooster, die parakleet, die een wat vir ons intree. Vergewe ons wanneer ons werk om u liefde te verdien,
en die las op ander plaas ook. Mag ons op nieuwe maniere u beleef, u sien, u hoor. Amen. Ek wil julle nooi in 'n vryspraak om te bevestig wie ons is en wat ons geroep is om te wees, en julle antwoord dan net met die vetgedrukte letters daarso. Omdat ons op grond van geloof geregverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. Deur ons Here Jesus Christus het ons in geloof ook toegang verkry tot hierdie genade waarin ons vasstaan, en ons beroem ons op die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Ons beroem ons ook op ons verdrukking, omdat ons weet verdrukking bewerkstellig volharding, en volharding lei tot betroubaarheid, en betroubaarheid tot hoop. En die hoop beskaam nie, want God se liefde is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat aan ons gegee is. Ek wil julle nooi om saam met my die slotlied te sing, Loof heel die skepping, en kom ons aanbid, saam met die hele skepping. Die skepping waarvan ons 'n deel is, en waarin ons 'n spesiale verantwoordelikheid het. Kom ons loof en prys die Here, en onthou wie ons is, en wie God is. Mede priesters, profete en konings, mede verteenwoordigers van God, mag jy in hierdie week wat kom, God hoor ook in die ander musiek, in die ander flieks, in die ander gesprekke, in die ander plekke waar jy gaan. Mag jy weet, God is ook daar, en God wil met jou praat ook daar. God praat met jou daar. Ek ontvang dan die seën van die Here, die liefde van God, en die vrede van Christus, en die krag van die Heilige Gees, sal met elkeen van julle wees. Amen.